Net buiten die stranddorpie Kommetjie kry jy die slankop vuurtoring en tentkamp. Dit neem so 40 minute van die Kaapse middestad om hier uit te kom. Irshad het oorgeslaap in die tentkamp wat in 'n melkhoutwoud geleë is. Die rede om saam met Aletta Lintvelt en Lindy Samerey kos te maak uit 'n nuwe kookboek WEG Naweekkos. Dames, duidelik dat julle nie beperkte geriewe tussen julle en smaaklike ontbyt kom nie. Wel, dit is waar, mens moet 'n bietjie beter beplan en jou kreatiwiteit moet soms 'n rol speel, maar daar's dan iets om kos wat op 'n kampvuur gemaak is wat soveel lekkerder is. Ja, en solank jy die regte kookmetodes en kookgeriewe het, soos byvoorbeeld jou braai en jou gasstoof, dan kan jy nie verkeerd gaan doen. So, wat eet ons? Ons eet blikbeker eier met kaasbroodsoldate en ek dink dis 'n baie lekker een vir 'n kampontbyt want is vinnig om te maak en is glad nie baie moeite nie. Jy kan dit in individuele bekers maak of in een groot pan. Vir die mense wat nie kamp nie, maak dit in jou oond by die huis in ramekins. So, waar begin ons? Isha, dis baie maklik. Jy neem tomatie sugo en dan... Wag. Tomatie wat? Tomatie sugo. Dis maar net 'n fancy Italiaanse woord vir tomatie smoor. So as jy nou die vorige aand lekker gekuier het en jy het 'n tomatie smoortjie oor, dan gooi jy hom in jou blikbekertjie. En dan pak jy hom in 'n potjie en dan breek jy net 'n eier in die tomatie smoor. Dan gooi jy net jou warm water by, jy sit jou deksel op en hy's reg vir die vuur. So maklik soos dit. Sjoe, Lindy, maar jy kan nog teen vuur maak, nie? Ja, ek is van die platteland en ons plattelandse meisies ken nogal van 'n lekker vuurtjie. Aletta sê vir my, hoe sal ek weet as hierdie ouetjie nou gaar is? Ag, dis baie maklik. Sodra die wit begin kleur verander en begin stol, dan is hy reg. En as jy die weg in 'n lekker dekadente by is, kan jy so 'n bietjie kasies oorsprong net om hom 'n ekstra tinkel te gee. Ah, ek's altyd in 'n dekadente by. Krakerige spekblokkies is nog iets wat goed kan werk. So, dis ontbyt. Wat van middagete? Irshad, ek hou baie daarvan om hoender te braai wanneer ek vakansie hou. Dis maklik en die meeste Suid-Afrikaners hou daarvan, so jy is altyd in die kol met hierdie keuse. Dis hoekom ons die Chorizo-flattie gekies het, dis lekker vinnig en maklik om voor te berei. En Aletta, terwyl jy vir ons die velletjie lekker lostrek, gaan ek en jy die worsmengsel aan mekaar slaan. Ons begin met die roomkaas, dan die Chorizo-worsies. Ons gebruik chorizo worsies van is lekker geurig en dan hoef jy niks ander speserye te gebruik nie. Dan die petersilie en dan vroer jy alles lekker deeglik saam in die bak. Dis ook lekker om timie in die smeermengsel te gebruik. Dit word onder die hoender se vel ingedruk waarna olyfolie en sout bo-oor gesprinkel word. As jy nie 'n ontbeende hoender te koop kry nie, kyk bietjie rond op die internet. Daar is grafieke en video's wat jou leer hoe. Roosterbraai dit soos ons of sit die hoender oor matige kole in 'n ketelbraai. Nou, Lindy, weet jy kan vuur maak, maar kan jy braai? Natuurlik. Nou maar toe, braai jy, dan gaan ons vir die maak. Geen probleem. Die geheim van kampkos, veral nagereg, is dat het sommer makkelijk gebeur as jy 'n deel van die dis vooraf kan maak. So, vandag maak ek vir ons 'n melktert pannekoek. Ek het alreeds die pannekoek gemaak. Dis belangrik om die pannekoek gereed te hê, want die melktert vulsel, jy sal nou sien, stol baie vinnig. Ek begin deur die meel en die mielieblom in die bak te meng, en dan die suiker. En dan het ek 6 geklitste eiers wat ek daardeur meng tot dit glad is. En dan gaan hy stoof toe. Nou hierdie mengsel wil ons in die melk inroer, maar ek gaan eers die melk warm maak en 'n stukkie kaneel insit so die kaneel se geur in die melk kan intrek. Nou dat hy lekker warm is, kan ons mengsel inroer en jy moet lekker vinnig roer want anders maak hy klonte. Dit begin nou lekker dik raak. Sal jy asseblief vir my daardie botter aangee? Sekerlik. Dankie. Ek roer nou die botter lekker deur en dan is dit reg vir die pannekoeke. Die koek is basies lae pannekoek wat van die melktertvulsel tussenin kry. Jy het omtrent 35 pannekoeke nodig vir die een wat Aletta maak. Rondaf met appelskywe wat in botter en heuning gebraai is. Wanneer die hoender gaar is, skuif dit na 'n marinadebad. Dit is 'n mengsel van olyfolie, suurlemoensap, muskaatwyn, heuning, pietersilie en druiwekorrels of sultanas wat in soetwyn geweek is. As jy tyd het, is dit goed om die hoender vir so 15 minute te laat rus in die marinade. Dis mos nou lekker. Chorizo hoender flattie vir hoofgereg en 'n melktert pannekoek as pudding. En as jy nie lus het om die melktert vulsel te maak nie, probeer vulsel soos room en gekoopte sjokolade smeer of selfs vrugte.
Daar het jy dit nou. Of jy nou iewers om 'n vuur ontbyt eet of jy sit in die boondes en weglê met hierdie resepte, kan jy nie verkeerd gaan nie. Perfek vir kuierkuier. Ja nee, smulkos vermaak in die buitelug en dit sonder veel moeite.